Goeienaand en hartelijk welkom aan elke liewe feesvriend hier vanavond. My naam is Renée Snyman en dit is my voorreg om aan die stuur te staan van die 20ste Absa KKNK. Vandag, precies 20 jaar gelede, op Saterdag 22 Januarie 1994, het die Gideons Wende dapper, 'n stigtingsvergadering vir Afrikaanse kunstefees op Oudtshoorn gehou. 'N paar van die pioniers is vanaand hier. Ek lig my hoed vir julle om te dink, so is die baan gebreek vir 'n Afrikaanse kunstefeesbedryf. Die Absa KKNK is geseend om sy wortels op Oudtshoorn te hê. Die dorp het 'n unieke atmosfeer en 'n fantastiese feesgees. Ek weet, dit is omdat Oudtshoorn 'n bestemming is. Nie net as gevolg van hierdie majestueuse kampgronde waar ons staan, of die swart berge waar onder ons gedeeltelik is en wat hier agter ons is, of die rooi koppe nie, maar ook omdat ons die nostalgie van die Karoo het en omdat ons mense met 'n wil het. 'N dryfkrag wat kan herinner aan die gehardheid van ons veldplante. Ons wil en kan oorleef en ons het min nodig om helder en baldadig te blom. Dit is vir almal van ons by die Absa KKNK baie lekker om die rooi tapijt vanaand vir jou uit te rol. Of jy hier is as 'n verteenwoordiger van 'n borg, 'n besigheid, 'n skool, 'n kerk, 'n restaurant, 'n gastehuis, 'n diensverskaffer of kultuurorganisasie, weet dit, ons sien uit na die volgende 20 jaar op Oudtshoorn. Soos vele geworteldes, waai ons sade baie verder as hier. Ons impak op die kunstebedryf strek oor Suid-Afrika en selfs verder heen. Ons ondersteuning kom van wyd en suid, danksy ons borge. Ons stories word ver vertel, danksy ons mediavennote. Die Absa KKNK se hele kantoorspan is vanaand hier, en dit is vir elkeen van ons, saam met ons voorsitter Letitia van Dyk, 'n groot voorreg om in diens te staan van die kunste en ons gemeenskap. Maar ons is vanaand ook hier, of ons is vanaand seker eintlik hier, om die program van die 20ste Absa KKNK bekend te stel. Daar is niemand meer gepas as die kunstenaars om self oor hul werk te praat nie. Op die verhoog het julle nou net 'n seun van Oudtshoorn gehoor. Hy is 'n woordkunstenaar, Marlo Minnaar. Saam met hom gaan julle nou vir die gevierde Matriekie Skool verhoor en julle het ook reeds kennis gemaak met Friedel Mitas. En dan hier langs my staan die Ad Astra koor van Hoërskool Oudtshoorn. Nou vir die van julle wat nie weet nie, net so 'n paar jaar gelede het Friedel ook nog in hierdie koor gesing. Spits asseblief ook so lank jou ore, want later hoor ons ook een van ons geliefde Suid-Afrikaanse tenore. Geniet die aand saam met ons.